Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons Oordenking tyd saam waar ons praat oor die verpersoonliking van die woorde van Jesus in jou en my lewe. Kom ek vat jou na 'n volgende storie toe hier in Johannes 4 waar Jesus langs 'n put sit en wag vir 'n vrou, 'n dame om vir hom water te gee. Hoor hierdie woorde. 'n Samaritaanse vrou kom toe daaraan om water te skep. Jesus vra: "Gee vir my asseblief water om te drink." Sy disippels was toe nog in die dorp om kos te gaan koop. Hierdie woorde van Jesus, "Gee vir my asseblief water om te drink," was van die grootste, belangrikste woorde in moeder Teresa se lewe. Op die deure en mure in Kolkata aan haar huis het daar gestaan, "I am thirsty." En dit is wat Jesus mos op die kruis gesê het, "Ek is dors." En haar woorde of haar denke was, vandag sê die wêreld vir my en jou dieselfde woorde as Jesus. Ek is dors. Gee my asseblief water om te drink. En ek dink nie hulle praat net van fisiese water nie, nê. Dis daar's 'n geestelike dors in die wêreld. En Jesus sê vir ons, "Les my dors. Deel my gees uit aan mense. Deel die goeie nuus met mense. Wees lief vir mense, want die mensdom sê ons is dors." So hier's woorde wat Jesus vir jouself sê. Geef my asseblief water om te drink. En elke mens wat jy ontmoet sê eintlik vir jou daai woorde. Elke vriend, vriendin, elke kollega saam met wie jy werk sê vir jou, ek is dors. En ek en jy sit met die lewende water binne in ons. Die water van die gees, die water van Jesus. So kom ons les hulle dors met die stories van Jesus wat ons met hulle kan deel. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir hierdie uitnodiging van Jesus. Ek is dors, geef my water. Here, dankie dat ons vir die wêreld kan wys hoe om te leef vol van die Heilige Gees, vol van die lewende water in ons binneste. Here, help ons om vandag mense se dors te les met ons lewens, ons stories, ons getuienisse. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer en onthou, jy kan al ons dienste stream en kyk op Sondag en deel van ons reekse bly. Goed gaan, sien jou weer.